Goeiedag en baie welkom by die Mosaïek Oordenkings. Ons is saam op 'n lentreis. Het is 'n persoonlike reis, maar nie privaat nie. Ons doen dit op ons eie, maar ook saam. En op hierdie reis word ons genooi om te ontwaak ter die lewe saam met God. En hierdie week vra ons God vir die genade om te ontwaak tot die diepste verlange van ons hart. Ons skrifgedeelte vir die week is uit Matteus 6. Kom ons lees saam. Julle moet julle dus nie bekommer en vra wat moet ons eet of wat moet ons drink of wat moet ons aantrek nie. Dit is alles dinge waaroor die ongelowiges begaan is. Julle hemelse Vader weet toch dat julle dit alles nodig het. Nee, beywer julle allereers vir die koninkryk van God en vir die wil van God. Dan sal hy ook al hierdie dinge gee. Daar was eendag 'n seemeeu wat nie tevrede was met die feit dat hy 'n seemeeu is nie. Hy het na sy lewe gekyk en die lewens van die ander seemeeuwe en hy het dit net te klein gevind. Hy het vir homself gesê, al wat 'n seemeeu is, is eet, vlieg en veg. En hy het nie geweet wat hy wil doen nie, maar hy het geweet, hy weet nie dat hy hopeloos en rusteloos is en dat hy moet uitbreek. En so probeer hy hoër vlieg, vinniger vlieg, enigiets doen wat die perke van seemeeuwees kan breek, dit doen hy. Hy val talle kere, val homself amper dood, maar hy volhard in sy probeerslaa. In die hele tyd is hy op soek na iets meer en iets beter. En aan die einde van sy seemeeuwlewe is hy oud, verinne weer, ontevrede en diep ongelukkig. Hierdie storie is 'n metafoor van die menslike hart. Dit beskryf ons soektog en ons verlange na 'n diep, ryk, vervulde lewe. En hoe ons enige iets sal doen in ons vermoë in hierdie soeke in die lewe om daardie verlange te bevredig. En dat soms kom ons op 'n plek aan die einde van ons lewe waar ons dit gemis het. Ons is alleen verinne weer. Blaise Pascal het eens gesê dat elke persoon 'n goddelike vakuum binne in hulle het. En ons probeer reg deur ons lewe daardie vakuum, daardie leemte vul. As ek net daardie nuwe werk kan kry. As ek net daai lewensmaat kan vind. As ek net daardie kar kan koop, as ek net kinders kan kry, as ek net my huis kan afbetaal, as ek net kan aftree. Ons verlang en ons verlang na liefde, intimiteit, vriendskap, bewondering, sukses, beroemdheid. Ons wil gesien word, ons wil bekend wees. Ons wil hê mense moet van ons kennis neem. Ons streef na gesondheid en skoonheid van die liggaam. Ons wil 'n merk laat in hierdie lewe. Maar aan die einde van die dag vervul nie een van hierdie dinge daardie diep verlange nie. Elkeen van ons het nodig om op 'n plek te kom waar ons besef dat dit nie iets of iemand is wat jy nodig het om die verlange te bevredig nie. Ons het God nodig. Paulus gee vir ons hierdie rede vir bestaan. Hy sê, my God sal elke behoefte vervul, dis hom wat ek na verlang. Dis 'n draai na hom toe wat nodig is. Om met hierdie bewussyn te leef, hierdie besef dat niks en niemand in hierdie leeftyd, die diep, groot en onverstaanbare behoeftes, begeertes, verlangens van ons hart kan vervul nie. Net God. Willem Nicol het 'n mooi metafoor wat hy gebruik. Is op 'n plaas, was 'n groot fontein. En uit hierdie fontein is daar baie sytakke. Maar jy moet oppas. As jy te veel water probeer pomp uit 'n sytak, dan raak daardie sytak vol modderwater. Vir baie water, skoon water, die water wat die dors les, moet jy na die hoofbron toe gaan. En God is die groot bron. Hy het baie sytakke. Hy gee vir ons die lewe op baie maniere en ons vind dit in vriendskappe, liefde. Maar ons moet oppas. As ons te veel water uit daardie sytakke probeer pomp,
daar die verlangens met daar die goeders probeer vervul, dan drink jij modder water. Jesus het gesê, as jy soek, gaan jy vind. En met die verlangen van ons hart, die smachtingen, kan ons draai na hom wat die bron is. Want as ons soek na hom, gaan ons hom vind. En ek vind hom en besef, dis hom na wie ek my hele lewe lang al gesoek het. In jou stilte tyd vandag, kom in contact. Waarna soek jy? Na wie soek jy? Kom ons bid saam. Here, gee asseblief vir ons die genade om die diepste verlangen van ons hart te kan verwoord. Amen.